E-mail. Goeiedag, bly vir toeris. Ek is hier by die skuiling kleuterskool op Heidelberg. By die Hessequa-streek beskermingsdienste. Nou beter bekend as die firefighters. Een illustratie kon doen aan die kleuters en hulle opvoeders oor verskillende aspekte van veiligheid en dan ook om die kat aan die kleuters bekend te stel. Soveel van hulle is baie opgewonde om die kat te ontmoet, terwyl daar redelik paar is wat vreesbevange is. Meer inligting volg. About the dignity shop, because that's exactly what it's about. For a woman to be thrown out of her house with nothing.